My hart is so aangeraak deur soveel verskillende mense wat net gereageer het op Rian se droom om natuurlik 'n chef te word vir een dag. Met Tiaan, to Reach for a Dream vir jou kontak, toe spring jy natuurlik 100% in dit. Hoekom lê Rian se droom vir jou so naby aan die hart? Is soos 'n chef is en ek kan hierdie goeders doen en ek het vir 11 jaar lank nou al kos gemaak en daar's baie mense wat oor my pad gekom het om vir my te help. So ek is nou in die posisie om dit te kan doen en ek doen dit. Dit is uit my hart uit. So Bekende chef natuurlik Tiaan, almal ken hom van Kokkedoor Farm en deesdae ook Koekedoor. Tiaan, as jy net bietjie vir ons vertel, wat het julle vandag hierso gemaak saam met Rian? Ons het 'n heerlike eengereg vispot gemaak met 'n bietjie spek en 'n bietjie aartappel en 'n paar heerlike dinge hierso. Ons het 'n bietjie met slaai gekook ook. En ek moet bieg, Rian se dis het beslis beter as myne gelyk so. Die 20ste Julie het ons ook 'n groot fondsinsameling Chok 100 by Tygerberg 104 FM op die lig, waar ons natuurlik alle mense aanmoedig om geld in te samel vir Chok, die Kinderkankerstigting.